Ons leertekstvers vir hierdie week vind ons in Johannes 13 vers 34 en 35. Dit lees: Een nuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê. Soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Hieraan sal almal weet dat julle my disippels is, as julle liefde onder mekaar het. Johannes 13 vers 34 en 35. Ek lees weer: Een nuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê. Soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Hieraan sal almal weet dat julle my disippels is, as julle liefde onder mekaar het. Kom ons open met gebed. Ons het weer die voorreg, Heer, om u woord te studeer. Ons dank u, Vader, en vra u asseblief vir geopende oë en ore, sodat ons u roepstem tot ons harte vandag sal hoor. In Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by les 4, die uitdra of uitleef van God se sending. En baie dankie dat jy by ons aansluit vir vandag se studie. Ons kyk vandag na Woensdag se les, Abraham se sending. Ons het hierdie week tot dusver gekyk na Genesis hoofstuk 18, waar Abraham drie swervelinge innooi en hulle bedien. Later kom Abraham agter dat een van hulle die Here self is. Nadat die Here Abraham waarsku oor die komende oordeel wat oor Sodom en Gomorra gaan kom, tree Abraham dan vir hierdie mense in en smeek om genade. Intussen het die ander twee persone, natuurlijk engele, aanbeweeg. Dit is dan waar ons in die volgende hoofstuk, hoofstuk 19, weer van hierdie twee reisigers lees. Toe hulle by die stad kom, was Lot een van die hoog geplaastes wat in die poort van die stad gesit het. Duidelik was Lot dan een man van aansien. Toe die jong manne hom laat weet dat hulle in die stadsplein wou oorslaap, het hy dadelijk geprotesteer en aangedring dat hulle by sy huis moet oornag. Daar bedien hy hulle en geef hulle kos, net soos wat sy oom Abraham om geleer het om te doen. Maar die mense van die stad het Lot sy huis omsingel en wou met hierdie twee jong manne gemeenskap hê. Die hele stad, jonk en oud, sê die Bybel vir ons. Gaan lees gerus Genesis hoofstuk 19. Op die ou einde van die dag het net vier mense die stad verlaat om die vernietiging van die stede vry te spring. Maar ongelukkig het net drie in die lewe oorgebly, Lot en sy twee dogters. So sien ons dan die resultaat van Abraham se intree vir verlore gaande mense. Net drie is op die einde gered. Dit maak nie saak hoe vir ons intree of bid nie. Elke mens het steeds 'n vrye keuse om God aan te neem of nie. Die uiteindelike besluit bly steeds by die individu. Deur ons volgehoue gebede en intree verander, smeek die Heilige Gees in hulle harte om tot God te draai, maar hulle moet daardie besluit van oorgawe maak. Soos wat ons lees in Josua 24 vers 15, kies dan vir julle vandag wie julle wil dien. Ongelukkig, soos in die geval van Sodom en Gomorra en in die geval van die vloed, gaan die meerderheid kies om God nie te volg nie. Beteken dit ons moet dan nie vir ander mense bid en intree nie? Nee, ons moet dit steeds doen en ons moet dit aanhou doen, want deur ons volgehoue gebede vir hulle roep die Here tot hulle harte, soos ons lees in Jesaja 18:32. Want ek het geen behaag in die dood van hom wat sterwe nie, spreek die Here, Here, bekeer julle dan in lewe. Ons lees ook in Jesaja 33 vers 11. So waar as ek leef, spreek die Here, gewis ek het geen behaag in die dood van die goddelose nie, maar daarin dat die goddelose om bekeer van sy weg en lewe. Bekeer julle van julle verkeerde weë, waarom tog wil julle sterwe? En so roep God tot elkeen vir wie ons intree. Kom ons kyk na die vraag aan die einde van vandag. Hoe leer 'n mens om nie mismoedig te raak as sendingprojekte nie die verlange resultate oplever nie? Kom ons bid. Liewe Heer, help ons asseblief om nie moedeloos te word nie. Help ons om te besef dat alles wat gedoen kan word vir iemand, u besig is om te doen wanneer ons saam met u werk. Mag ons daarin berusting vind. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel het vir vandag se les. Druk asseblief die duimpjie op knoppie, deel hierdie met u vriende en ondersteun ons so om hierdie bediening te versprei. Tot volgende keer, Godsryke seën.